is trouwens hoe ons dit nou die afgelopen 7 maanden ook maar gedoen het, vir die virtuele uitsending. Broers en sisters, kom ons word stil, kom ons vraag die Here ook dat hy vir ons sal help om vanoggend sy woord helder en duidelijk te verstaan. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanoggend uit die woord te kan lees. Dit is die woord, en die woord is lewend, die woord is krachtig, die woord bemoedig ons, die woord is deur u geïnspireer, en die woord kom tot ons. Wil u vanoggend vir ons help om dit ook nuut en vars te beleef, ou bekende verhaal. Here, mag hierdie verhaal nuut na ons toe kom, ook in ons omstandighede in hierdie oomblik en tyd, 4 Oktober 2020. Dankie dat ons kan weet dat u hier is, dankie dat ons kan weet dat u met ons bemoeienis maak. Ons loof u daarvoor in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing vanoggend kom uit Eksodus hoofstuk 17. Ons stap so eentjie verder met die tekst wat ek 2 sonna terug gelees het. Eksodus 17, ons gaan net die eerste 7 verse lees, baie bekende verhaal. Nadat die hele volk Israël uit die Sinwoestyn vertrek het, het hulle op bevel van die Here van plek tot plek gegaan, totdat hulle by Refidim kamp opgeslaan het. Maar daar was geen water vir die volk om te drink nie. Toe het die volk met Moses risie gemaak en gesê, "Gee jy vir ons water om te drink?" En Moses antwoord hulle, "Waarom maak julle risie met my? Waarom stel julle die geduld van die Here op die proef?" Maar die volk was dors en hulle het vir Moses verwyd, "Waarom het jy ons uit Egipte laat optrek om ons en ons kinders en ons vee van dors te laat omkom?" Daarna het Moses tot die Here geroep, "Wat moet ek met hierdie volk aanvang? Net nou gooi hulle my met klippe dood." Toe sê die Here vir Moses, "Loop voor die volk verby en neem die leiers van Israël saam. Vat ook die kieri waarmee jy op die Nijlse water geslaan het en stap vooruit. Ek sal daar reg voor jou op die rots by Horeb staan. Dan moet jy teen die rots slaan en daar sal water uitloop vir die volk om te drink." Moses het dit toe gedoen voor die oë van die leiers van Israël. Hy het die plek Massah en Meriba genoem, omdat die Israëlieten daar met Moses risie gemaak het, en ook omdat hulle die geduld van die Here op die proef gestel het, toe hulle gesê het, "Is die Here by ons of nie? Is die Here by ons of nie?" Ons gaan net tot so ver lees. Snaak so as 'n mens van oor water lees en dorstigheid raak sien, dan sê sommer self skielik dors. Broers en susters, wie van u het klippe in julle tuin? Niemand nie. O, ja. Goed, as jy nie 'n tuin het nie en daar's 'n blombak by die huis, wie van julle het 'n klip of twee in 'n blombak? Maar so 'n paar. Ek wil jou aanmoedig, as jy geen klip by die huis het nie, of bly in 'n woonstel, skaf vir jou 'n klip aan. Hoef nie 'n groot klip te wees nie, kan maar 'n klippie soos hierdie wees. Nou, hoekom die snaakse versoek? Toe Jesus Jerusalem
ingestap het op die rug van 'n donkie. Jy onthou die verhaal. Dit was kort voor sy kruisiging gewees. Toe het die mense palmtakke voor hom neergegooi. En hulle het uitgeroep, Hosanna, Hosanna. En hulle wou Jesus met geweld koning maak. Gaan lees vir Lukas 19. Maar daar is so 'n versie in daai verhaal waaroor ek al baie nagedink het. Terwyl die mense voor Jesus uitroep, Hosanna, Hosanna, kom die Fariseërs en dan sê hulle vir Jesus, maak jou volgelinge asseblief stil. En dan sê Jesus hierdie woorde, wat baie daaroor nagedink. As hulle nie gaan getuig nie, dan sal die klippe uitroep. As hulle nie gaan skree nie, dan sal die klippe dit uitroep. Kan 'n klip praat? Wetenskaplikes sal vir jou sê dat daar is nogals beweging in 'n klip soos hierdie. En trouwens, hulle sê daar selfs in staal beweging. Ek weet nie hoe dit werk, ek is nie so wetenskaplike nie. Maar my logika sê vir my, my logika sê vir my, dat as daar beweging in 'n klip is, is daar dan nie lewe in 'n klip nie. En dan is daar weer die filosowe wat sê, maar wat is lewe? En daar is allerhande definisies daarvoor, nê. Aan ander woorde, jy kan op Mars met 'n dingetjie rond beweeg en 'n klip daar optel, dan sal hulle vir jou sê, maar ook in daai klip is beweging, so dan in 'n sekere sin is daar dan ook lewe in daardie klip. Nou, voordat jy hulle verskrik die mekaar maak, dit is nie die bedoeling nie. Ek wil terugkom na die klip toe. Want ons lees van 'n klip, eintlik 'n klip nie, 'n rots, in Exodus hoofstuk 17. En die aanloop tot hierdie rotsverhaal, mense noem dit ook 'n woestynverhaal of 'n woestynstorie waarvan daar nogal 'n paar in die Bybel is, gaan net nou daarby kom. Maar die aanloop tot hierdie verhaal gaan oor mense, en ons ken daardie verhaal wat uit Egipte uitgelei is, die Here het hulle uit Egipte uitgelei, in 'n woestyn in, en daar het nou al 'n klomp wonderlike dinge gebeur, terwyl hulle uit Egipte, of net voor hulle uit Egipte uitgetrek het, het die Here groot wonders gedoen, en die eerste wonder was toe die water in die Nyl, onthou julle, in bloed verander het, en hoe het dit gebeur? Die Heer het vir Moses gesê, vat die staf wat ek vir jou gegee het, en dan gaan slaan jy op die Nyl. En die oomblik as jy dit doen, dan sal die water in die Nyl in bloed verander, en dit het ook so gebeur. Nou interessant, vir Israel was dit 'n wonder gewees, 'n stuk bemoediging, 'n voorloop van dit wat gaan kom, namelijk bevryding. Dit was die eerste van 10, 9 wonders, die 10de ene was mos die sterfgevalle van al die eersgeborenes. Dit was eintlik 'n plaag. Maar die vorige, die 9 voor dit was wonders. Wonders wat die Here vir Israel gewys het. Ek is julle God, ek gaan julle bevry met groot mag vertoon. Gaan ek vir julle wys en bemoedig, maar gaan ook vir die Farao wys wie God is en wie in beheer is. So die eerste wonder was water wat in bloed verander het, so die Egiptenare kon dit nie drink nie, dit was vir hulle ondrinkbaar, en water is nodig om te kan lewe, jy het water nodig om te drink, maar die Israelitiese water het nie in bloed verander nie, dit is deel van die wonder, daar waar hulle gewoon het, kon hulle water drink. Nou weet ons ook, in die Bybel is bloed 'n simbool van lewe, maar bloed is ook 'n simbool van oordeel. So vir Israel was die feit dat die water vir die Egiptenare in bloed verander het, was dit vir hulle 'n simbool van lewe, want die Here sorg vir hulle en hy gaan vir hulle bevryding gee. Maar vir die Egiptenare was dit 'n bron, 'n simbool van oordeel. Die Here stel hef 'n oordeel oor Egipte.
En nou is het interessant in die verhaal wat ons hier lees in Exodus 17. Kom die Israëlieten op een punt wat hulle nie water het nie. En hulle is moeilijk. Hulle is baie moeilijk. Hulle is dors. En ek weet nie of jy al op een punt in jou leven was wat jy so dors was, dat jy moedeloos was. Ek voel het is nie nou water gaan kry nie, gaan jy vergaan. En dan lees ons dat in hulle dors oomblik raak hulle so moeilik dat hulle met Moses in 'n risie ingaan en die risie wat hiervan gepraat word in Hebreeus is 'n baie sterk woord. Dit is hulle is op die punt om vir Moses met klippe dood te gooi. Hulle is kwaad. En Moses besef dit en dan roep hy tot die Here, hy sê, maar wat nou? Wat moet ek met hierdie mense doen? En in Moses se gebed tot God beleef mense 'n stuk moedeloosheid, want Moses is die uitgekose een, die een vir wie God gesê het, lei jy my mense uit. Moses is die een vir wie God gesê het, ek sal met wondertekens sal ek vir jou help, met daai staf in jou hand. En met daai staf gaan jy vir Israel wys dat ek God, julle God is, julle Here is, vir julle sorg. En dan sê die Here vir Moses, stap nou voor hierdie moeilike mense verby, maar vat jou leiers saam. Jou moeilike leiers, hulle is ook moeilik, ook met jou, maar vat hulle saam. Stap voor hulle uit, en dan met daardie staf, wat jy ook op die Nyl mee geslaan het, gaan slaan jy teen 'n rots. Ek sal daar wag, ek sal by die rots, sal ek wees. En as Moses met hierdie staf voor hulle verby stap na die rots toe, nou word dit in die verhaal gesuggereer, eintlik een van twee dinge. Wat beleef die volk wanneer hulle Moses met hierdie staf sien? Onthou hulle iets? Miskien nie op daardie stadium nie, maar die oomblik wanneer Moses teen daai rots sou slaan, sou hulle hopelik iets onthou. En Moses slaan teen die rots, en daar kom water uit die rots, genoeg water vir mens en vir dier, lewegewende water. En dit word nie so pertinent hier gestel nie, maar hopelik word die beeld wakker in hierdie mense se geheue. Waar het dit begin met daardie staf? 'N staf wat op die Nyl geslaan is, want die Here sê pertinent vir Moses, gebruik die staf wat jy op die Nyl mee geslaan het. En hopelik sal die mense dan, wanneer hulle die water uit die rots uit sien, onthou. In Egypte het daar twee dinge gebeur. Water het in bloed verander. Sekere klomp mense kon dit nie drink nie, was 'n teken van oordeel oor hulle. Maar vir julle Israel was dit 'n teken van lewe. So wanneer Moses die rots slaan, en interessant dat die rots moet slaan, as 'n stuk geweld daarby. Wat word uit hierdie stuk geweld uitgebore wanneer hy die rots slaan? Een van twee dinge. Oordeel of lewe. En wat die Here vir Israel wil sê is, hou aan, moeilik wees, dan kies julle oordeel. Maar ek wil nie hê julle met daardie pad kies nie. Ek wil hê julle met my vertrou. En as julle my vertrou, dan is daar vir julle lewe. En wat die Here Jesus Christus daar in Lukas 19 dan ook vir die fariseërs sê en die sogenaamde skrifgeleerdes, as ek hierdie mense gaan stil maak oor die redding waarvan hulle besig is om te sing, hulle weet dit eintlik nog nie eers nie. Dit geen benul wat hulle sing wanneer hulle sing Hosanna nie. Hulle het 'n koning in gedagte, maar hulle het nog nie 'n idee wat hierdie koning vir hulle gaan doen nie. Maar dan sê Jesus,
As hulle stil bly, dan sal die klippe ook uitroep. Want klippe het nog altyd uitgeroep. Beginnende by Exodus 17. Daar is ander mooi woestynverhale ook in die Bybel. Die verhaal van Hagar daar in Genesis 21, wat met haar seentjie Ismael in die woestyn was, besig om te vergaan. Daar was nie water nie. En die Here het haar oë oopgemaak en het vir haar water gegee. Ag, daar is Simson, jy onthou die mooie verhale van Simson, waarmee ons groot geword het. Rigters 15, nadat hy 'n klomp Filistyne met 'n kakebeen van 'n donkie bygekom het, toe sy dors daarna. En toe maak hy ook risie met die Here en sê, Here, maar jy het my nou gehelp met hierdie oorwinning, maar nou is ek dors, ek het water nodig. En dan gee die Here vir hom water. Dan 2 Konings, hoofstuk 3, is daar ook 'n klompie soldate van die Noord en die Suidryk wat oorlog maak en dan op 'n stadium raak hulle water op en dan sê hulle vir Elisa, asseblief, help vir ons, ons kort water. En dan bid Elisa en hy sê vir hulle, môre gaan julle soveel water sien wat julle nie kan glo nie. En dan is dit ook so. Baie water. En interessant in die verhaal van Elisa, dan word daar ook vertel aan 2 Konings, dat ook daardie water het vir die soldate gelyk soos bloed. Dalk was die grond rooi gewees, was het rooi grond, maar toe hulle sien die water lyk soos bloed, toe gaan daar by hulle ook 'n stuk herinnering oop. Hoe die Here hulle uit Egipte uit bevry het, hoe hy vir hulle water gegee het in die woestyn, vir hulle voorouers. En dan kry hulle nuwe moed en nuwe krag en hulle oorwin hulle vyande. Broers en susters, maar die grootste dorsverhaal seker in die woord van God vind ons ook in die Nuwe Testament. En dit is wanneer die Here Jesus Christus sê, ek het dors aan die kruis. Ek het dors. Ek is besig om te vergaan van pyn en van dors. En ek wonder hoeveel mense op daardie oomblik kon die koneksie maak met die Ou Testament, sekerlik nie een nie. Maar vandag kan ek en jy wat God se woord in ons hand het, ons kan die koneksie maak want hy help vir ons deur sy gees om al die verhale raak te sien. Verhale van bevryding, beginnende. In Exodus. En daar aan die kruis, terwyl Jesus se bloed drup, dink ek en jy ook terug aan God wat vir Moses sê, gebruik die staf waarmee jy op die Nyl geslaan het. Slaan teen die rots. En terwyl Jesus se bloed drup, kry ek en jy dalk ook die beeld van twee kante. 'N oordeelskant en 'n bevrydingskant. Bloed wat kom wys maar eintlik is ons almal verlore. Eintlik verdien ons almal die dood. Maar ons weet die ander kant van die munt, die water, dit wat ons ook vier tydens die doop, Jesus se bloed wat ons skoon was, vir ons lewe gee. Daar was 'n vrou wat by 'n put gesit het, 'n Samaritaanse vrou. En Jesus het met haar ook in 'n gesprek gegaan oor water. En in die gesprek het dit al hoe meer duidelik geword. Hoe hy vir haar sê, ek is die lewende water. Water wat lewe gee, die ewige lewe.
En nou in ons eie tyd, waar ons ook weet hoe kostbaar en belangrijk water is, en waarvoor ons baie dankbaar is vir die reën wat ons hier in die Weskaap ontvang het. Maar al beleef ons seën, en al is ons dankbaar, is daar nog steeds van ons wat uiters moedeloos is, wat ook op een punt gekom het, wat ons sê, maar ons wil nou ook risie maak. Want daar is nog die ooskap wat nie water het nie, nie genoeg water het nie, daar is nog vee wat doodgaan, van honger en van dors. Maar ons raak ook moedeloos, nie net van droogte nie, maar van elke nuusberig dagliks wat ons hoor van nog bloed wat gevloei het, onnodige bloed, 21-jarige se bloed, 'n vrou se bloed, 'n man se bloed, 'n broer, 'n familie, 'n neef, 'n nig, en dan word ons kwaad, en ons word opstandig, en dan wil ons ook sê, Here, hoekom, waarom, wanneer hou dit op? En miskien, voordat ons vies raak vir die volk wat so halsstarrig is, en met wie Moses so moedeloos raak, miskien moet ons met hulle ook sympathie hê, met hierdie Israeliete. Want voel ek en jy nie ook maar baie keer so nie. Dit is asof wanneer die negatieve ding met ons gebeur, asof daar een sluier oor ons kom, een sluier wat maak dat ons een klomp dinge vergeet, soos wat die Israeliete ook vergeet het. Hulle nood het gemaakt dat hulle kon eenvoudig net nie onthou hoe die Here hulle bevry het uit Egypte uit nie. Dit is asof hulle al die wonders wat hy gedoen het vergeet het. Want dit is wat nood aan een mens doen, het bring een sluier oor jou. Angs en vrees en nood is, dit sit nie in ons DNA nie. Maar juist daarom moet ons herinner word. En daarom het ek gevra of jy klip in jou tuin het, en as jy nie het nie, kryf jou een. Klein of groot, sit hom op 'n plek waar jy hom kan sien, sodat jy kan onthou, sodat ek kan onthou, elke plaasmoord wat gebeur, en wanneer ek voel, Here, ek kan nie meer, ek wil nie meer hoor nie, dat ek sal sê, maar ek onthou, U het vir my, vir ons, aan die kruis gesterf. En dan gaan 'n oordeel wees, en is nie vir ons om te oordeel nie. Maar God is in beheer, al lyk dit vir ons nie so nie. Hy is. Maar hy vra dat ek en jy dit sal onthou. En as ons sukkel om te onthou, dan het ons ook vir mekaar. En kan ons as gelowiges, as familie vir mekaar help om te onthou. En as jy sien jou broer of jou sister sukkel, moet nie vir hulle preek nie, maar wees net daar. En dalk deur jou teenwoordigheid, wat ook God se teenwoordigheid is, kom daar troos en verligting. Israel se hele verhaal reg deur die Bybel is 'n verhaal van opstand en dan weer 'n verhaal van berusting en dan weer opstand en dan weer berusting. Maar die verhale wys vir ons, dat God nie moed opgee nie. Nooit nie. En hy gee ook nie moed op met jou en met my, met Suid-Afrika, met die wêreld nie. Mag ons ook deur dit wat ons leef en dit wat ons glo, ook vir die wêreld wys dat ons lewens is vasgemessel op 'n rots, een ewige rots. En daardie rots is Jesus Christus.
1 Petrus 2 vers 6 tot 8. Herinner ons mooi daaraan. Amen. Heere, dankie dat U ons levende water is. Dankie dat U vir ons sorg. Vanoggend wil ons vra dat U vir ons sal vergewe, Heere, wanneer ons dit vergeet. Wanneer ons moedeloos raak. Wil U vir ons help, vir ons versterk en vir ons help om te onthou dat U altyd by ons is. U is die lewende water. Dankie dat ons gedoop kan wees. Dankie dat U ons gered het. En Here, ons bid en dan ook in hierdie oggend vir mense wat swaar kry. Vir boere wat dagliks in vrees lewe. Aan die een kant gaan hulle genoeg water hê vir hulle vee, maar aan die ander kant ook kan hulle self beskerm. Here, ons bid vir ons regering, vir ons land, vir ons leiers, Here, dat hulle oë sal oopgaan en ook die nodige maatreëls in plek sal hê, dat hierdie aanvalle kan stop. Dankie, Here, dat ons tot U kan bid. Dankie dat ons op U kan vertrou, dat ons aan U kan vashou. Dankie dat ons ook vir ons gemeente in U kan opdra, so ook elke andere gemeente, ook gemeentes wat swaar kry in hierdie tyd van inperking. Ons dink ook aan ons bejaardes, mense wat eensaam is, mense wat alleen is, mense wat verswak is. Mag ieder en elk U liefdevolle teenwoordigheid beleef. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Broers en sisters, ons kan nog nie bankkollekte opneem, soos ons dit altyd gedoen het nie. So daar is houers by die deure waarin u offerandes kan plaas asseblief. En dan gaan ons dan nou afsluit met 'n baie mooi lied. Ons het hom baie lanklaas gesing. Dis 'n vonklied, 'n lied wat sê ek soek na die lewende water. Ek gaan vra Magriet, kom ons speel hom een keer deur en dan sing ons twee verse saam. Kom ons staan. Oh,
Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van u wees en bly.